Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om saam met julle te kan bid hierdie oggend. Ek hoop julle het baie lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag. Nou ja, soos ek altyd sê, ek seker julle gaan nou moeg raak vir my sê ding, maar kom ons begin hierdie dag op die regte manier en bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg is. Vader, baie baie dankie vir 'n nag van rus wat U ook vir ons mee geskenk het. Dankie Here dat ons rus kon inkry. Dankie Here dat U ons gespaar het hierdie nag sodat ons so kon opstaan met nuwe krag en verfrissing in ons gemoed, Here. Dankie Here dat U genade ook die rede is dat ons opgewek is. Dankie dat U reeds voor ons uitgegaan het. Vader, ek bid in Jesus Christus naam om my boetie en sissa aan te raak vandag met 'n dag vol sukses, met 'n dag van voorspoed. Liewe Here, ek bid om hulle hande te salf, liewe Here, dat dit wat hulle hande aanraak, Vader, dat dit sal vrugte afwerp. Vader, dat dit sal 'n goeie oes lewer. Ek bid, liewe Here, dat hulle sal uitkry wat hulle insit in hulle arbeid. Die vrugte daarvan sal pluk. Asseblief Here, ek bid vir krag in elke taak wat vandag voorlê. Ek bid vir wysheid in besluite en keuses wat moet gemaak word deur hierdie dag. Asseblief Here. Vader, ek bid vir goeie moed in alles en ek bid vir 'n hart vol vreugde en vrede en positiwiteit. Here, ek weet daar's baie boetas en sissers wat vanoggend nie op 'n lekker plek is nie. Vader, hulle is hartseer. Vader, hulle is frustreerd. Vader, hulle is moedeloos. Ek bid, liewe Here, om spesiaalik by hulle stil te staan vandag. Ek bid dat U asseblief sal lig bring in hulle duisternis, lig in hulle situasie en in hierdie seisoen waardeur hulle gaan. My gebed is, liewe Here, dat hulle weer gevul sal wees met hoop, dat hulle gevul sal wees met moed, gevul sal wees met vertroue, met geloof om te weet, al gaan ek deur 'n dal van doodskadu, sal ek geen onheil vrees nie, want U is met my. Vader, ek spreek hierdie vers oor hulle in Jesus Christus naam. Asseblief, Here. Vader, en dan vanaand, wanneer hierdie dag verby is, bid ek dat elkeen sal kan terugkyk en hulle sal kan getuig van U goedheid en guns oor hulle lewe en so aan die slaap raak, sonder dat enige iets hulle hinder om te slaap. Ek bid, liewe Here, vir 'n goeie nagrus, vir 'n soete nagrus en dat hulle onder die hand van kalmte sal wees. Liewe Here, dat U hulle rustigheid sal gee in hulle harte en so in hulle gedagtes. En liewe Here, mag hulle drome hê van blydskap, drome wat hulle kan vashou, wat vir hulle kan bemoedig. Asseblief, liewe Here, ek bid ook, Vader, vir elke een wat nagskof werk. Liewe Here, dankie vir dit wat hulle opoffer om nagskof te werk. Liewe Here, dankie vir hulle bereidwilligheid. Ek bid vir U hand van seën oor hulle. Ek bid vir veiligheid. Ek bid vir krag in elke aspek van die aand wat voorlê vir hulle. Asseblief, Here, dat hulle nog steeds die kwaliteit diens sal lewer waarvoor hulle aangestel is. Here, sal U asseblief elkeen beskerm deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou deur vanaand wanneer hulle slaap. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie Vader. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.